Welkom by Juli se YouTube page. Ek weet, het Juli nog 'n YouTube page? Doen sy ooit nog hierdie? Ja, ek doen. En ek weet, hulle sê altyd, ek was besig en hulle sê altyd, ja, ek kon nie 'n video maak nie, toets en so, maar julle. Dit was seker die besigste jaar van my lewe. 2017 is amazing. Dit is crazy, dit is wild en ek love it. En ek is super excited om met julle te deel en ek is eintlik spyt dat ek so lank terug met julle kon praat. Maar hier is ek nou en ek is finally reg om weer 'n YouTube video te maak. So ek het gedink, okay, ek wil net my gesig weer wys en ek wil net vir julle wys, ek verstaan nog. Ja, so hier is ek nou, ek gaan net 'n vinnige video maak of wat ek net met julle chat oor my jaar se ver. En ek wil nie my taal afskeep net omdat baie mense op YouTube Engels is nie. Hierdie is vir die mense wat Afrikaans verstaan, hierdie is 'n trots Afrikaner YouTube channel. Julle weet ek is nie baie formeel met sulke goed nie, julle weet ek edit nie maar goed en sy nie goed nie, ek het nie baie goeie footage nie, ek het letterlik net ek wat met julle gesels. En ek dink ek hou van die rouigheid van my kanaal en as julle nie daarvan hou nie, julle hoef nie te subscribe nie. Maar as julle doen, sal ek regtig graag wil hê julle moet subscribe en like en vir julle vriende vertel van hierdie 17-jarige meisie wat net haarself geniet op YouTube. So laas jaar het ek met julle gepraat oor judge me en oor hoe ek net myself moet wees en hoe Instagram nie myself moet nie my waarde bepaal nie en ek het eintlik goeie feedback daaroor gekry en veral die meisies, jonger meisies wat geraak is hierdeur, hierdie is vir jou. Ek maak hierdie video vir jou en ek maak hierdie channel vir jou wat sukkel en vir jou wat nie weet wie jy is nie en ek is baie positief oor hierdie channel en ek is baie positief oor julle almal en kom ek begin my veranderinge wat ek gemaak het. Ek sit so naby want ek het my hare gesny. En vir die van julle wat my goed ken, weet ek is nogal erg vir hare en ek is nogal geg aan hare en ek dink dis juist ook omdat ek my hare geknip het, nie net omdat dit regtig droog was nie. Ek wil vir julle wys dat ek gee nie om aan soos oor enige materialistiese dinge nie. Ek wil almal doen, maar my hare gaan nie my waarde bepaal nie. So toe knip ek dit. Okay, kom ek staan en wys vir julle. My hare was daar. So vir my om sulke groot deel af te knip, is nogal 'n big deal. So ek het geknip en dit was erg en dit was letterlik soos 'n week terug. Maar ek voel so free. So vir die van julle wat hou van change, om jou hare te knip, veral vir die meisies, ja, dis 'n verandering. Okay, en dan ek weet nie of julle agterkom het nie, ek het 'n nuwe kamer en ek gaan nie nou room tour doen nie, maar hier sit 'n vinnige flash van my nuwe kamer. Maar ja, ek gaan, dit is nog in progress, so daar is nog baie wat ek gaan verander en ja, so ek wil nie eintlik vir julle nog wys nie, so ek wil nie so die detail kyk vir agter die, want ons baie goed wat nog moet verander word, dis letterlik nog net 'n layout, die speels nog opgesit nie, daar's baie goed wat nog daar gedoen word, die agterkant hierso is nog glad nie gedoen nie, so dit gaan nog alles verander, so ek is super excited daaroor ook. En dan, die eerste kwartaal van skool is verby, en dit het letterlik soos 'n week gevoel, en alles het net goed gegaan. Soms was daar goed wat nie so goed gegaan het nie, maar ek voel, hierdie jaar is dit een groot blessing vir my en yes, en ek kan net vir julle sê, dit is so want ek stap hand in hand met God. Wow, sy het die gee woord gesê, God, Jesus. Jo, ek is nie 'n preacher nie, ek gaan jou nie judge nie, as jy nie glo nie, of as jy nie glo in God nie, moslims, jode, boeddhiste, hier is vir julle. Glo. Kry iets waarin jy kan vashou. En ek hou vas aan God. Hê ander lief en weet dat
religion jou nêrens gaan kry nie. 'n verhouding gaan. En ek gaan nie nou diep in gaan nie, maar ek wil net vir julle sê dat my 2017 regtig nie dieselfde sou wees sonder God nie. En dit sou regtig nie dieselfde wees sonder hom wat my dra en vir my die krag gee om alles te doen wat ek op die oomblik doen nie. Dan wil ek 'n dankie sê vir amazing jaar, soos jy wat hierdie luister. Jy wat my foto's like op Instagram, jy wat comment, jy wat vir my DM stuur, wat vir my groet in die gange, in die strate. Dis insane, soos om van julle te sien wat letterlik in die mall vir my kom sê, "Jy Juli, kan ek 'n foto met jou kry?" Dis vir my so weird, maar dit is so cool. Om te sien dat ek so baie nuwe vriende deur hierdie kon gemaak het, en so baie nuwe mense kon ontmoet deur hierdie, dis regtig vir my insane, en ek wil net dankie sê vir jou wat hierdie regtig maak vir my. Dit nog nie ingesink nie, nou die dag het iemand vir die eerste keer vir my gevra vir my handtekening, en my handtekening is lama, so dit was nogal weird, maar dit was regtig cool. Ek wil net sê dankie vir dit. Pretty much, hierdie video is net om dankie te sê en vir julle quick heads up te gee. Maar ja, ek is super excited oor hierdie jaar. Dis nou wat, April? Nee, dis môre, 1 Mei. Dis April. 4 maande van die jaar, Januarie, Februarie, Maart, April, ja, 4 maande van die jaar is verby. En sommige van ons het nog niks gedoen nie. Sommige van ons wag net vir iets exciting om te gebeur, vir daai persoon wat in gaan kom en jou lewe verander. En sommige van ons sit net en wag. En is depressief en is kwaad vir almal en is kwaad vir ons ouers en is kwaad vir die mense om ons want hulle is net ongeskik en kom oor dit. 4 maande van jou jaar gemors. 4 maande van jou lewe wat jy wag vir iemand anders om 'n verskil te maak. Dis tyd vir jou om op te staan en 'n verskil te maak en ek's ernstig. Hou op. Sit. Dis maklik vir jou om hierdie video te kyk, te judge oor hierdie klein dingetjies, maar hou op, sit, staan op, maak 'n verskil. Ek raak hysteries, maar dis nie omdat ek kwaad is nie, dis omdat ek passievol is dat julle iets moet doen. En veral vir die jong mense wat hierdie luister, ons is die jeug. En ek is so opgewonde vir ons om op te staan en 'n verandering te maak. En dan vra julle sal my vra hoe? Vriendelikheid. Ag, cliché, wat weet sy? Ek's ernstig, sê vir iemand, "Hey, jy lyk goed vandag." Moenie lieg nie, sê vir hulle, "Hey, ek hou ook van golf, kom ons gaan speel." Of iets is dit. Letterlik een vriendelike woord wat jy kan sê, kan iemand se hele lewe verander. Dit bring my na iets wat my so groot opgemaak het, en dit is wat ook iets wat gebeur met my. 13 Reasons Why. Okay, dis elke liewe tweede mens op Instagram se story. 13 Reasons Why, binge watch, Netflix en chill, Netflix my lewe, die rede hoekom ek sleg doen op skool, 13 Reasons Why. 13 Reasons Why is seker die beste ding wat hierdie jaar my kon gebeur het. Ek het so baie geleer en almal gewees soos wat hel hierdie is net 'n series. Dit is nie net 'n series nie. Ek het geleer dat daar regtig ander mense is wat ook hartseer is soms. En dat daar ander mense is wat ook soms alleen voel. En dis pretty cool dat jy kan weet jy's nie alleen nie. Soos 13 Reasons Why dink ek is 'n beweging in Suid-Afrika. Mense kan uiteindelik sien hoe dit is vir iemand om depressief te wees. Hoe dit is vir iemand om suicidal te wees en hoe maklik dit is om iemand te keer en hoe maklik dit is om 'n verskil te maak. Wys net vir die persoon langs jou, wys net vir die kind by skool, wys net vir die persoon wat dronk gaat sit by die kuier, dat daar soveel meer is in hulle lewe waarvoor hulle kan dankbaar wees en waarvoor hulle kan vashou. En as jy hierdie luister en jy's depressief en jy wil jou lewe eindig en jy voel wat is die doel van die lewe en is dit die moeite werd? Is ek maar genoeg? Is ek vet genoeg? Dra ek genoeg klere? Hoekom is ek nie gemaklik in my eie liggaam nie? Jy is goed genoeg. Jy hoef nie make-up te dra nie. Jy mag make-up dra. Jy mag 'n swembroek dra. Jy mag 'n foto post waarmee jy gemaklik is. Jy mag nee sê
Jy hoef nie te gaan na die kuier toe nie. Jy hoef nie jou Instagram bio te maak iets wat elke ander tweede meisie maak nie. Jy hoef nie eers Instagram te hê nie. Wees net jouself en leef jou eie lewe. En dit is stupid, want wie is ek nou? Wie dink sy nou is sy? Is sy nie hierdie sielkundige mens? Ek is net 'n normale tiener. Ek is 17 jaar oud. Van die Kaap, Hoërskool Stellenberg. Woep woep. En ek voel dis iets wat ons moet aanspreek. Dink gou. Is jy alleen? Is dit awkward vir jou om rondom 'n meisie te wees? Is dit maklik vir jou om enigiets te sê op sosiale media? As dit raai by skool kom, voel dit of almal vir jou kyk. Jy ken almal se Instagram name. Jy ken hulle hele lewe, maar as jy by skool kom, het julle actually nog nooit mekaar gegroet nie. Het julle al oor agtergekom wat as julle soos in Tegvallei rondloop, of vir die van julle wat die res van die land in 'n mall rondloop, en jy sien iemand, hoor, jy ken hulle so goed van Instagram, en jy ken hulle hele lewe, jy weet presies wat hulle freaking hond se naam is, maar jy kan nie vir hulle groet nie, want julle ken mekaar eintlik glad nie. Dis die realiteit, guys. Ons ken nie mekaar nie. Ons is stoksiel alleen. So julle sal my vra, wat is die doel van hierdie video? En ek sê julle antwoord, daar is nie 'n doel nie, en ek dink dit is pretty cool. Dat ons almal net kan gesels met mekaar. Ek weet nie, begin 'n ding by die skool, waar julle net met mense chat. Gaan na jou hokkie span toe en sê vir hulle, luister julle is cool. Kom ons wees net nice met mekaar en kom ons vat hierdie 'n stapie verder. Ons as jeug van vandag kan 'n verskil maak. Ek gee nie om of jy pink of pers of wit of swart is nie. Ek gee nie om of jy kort hare, lang hare het. Ek gee nie of jy vet of maar of dom of slim is nie. Ek wil jy moet na hierdie video geluister het. Gelukkig vind jy wees in jou eie vel en gelukkig wees met jouself. Want jy is goed genoeg en jy is die moeite werd. Al glo jy dit nie. En ek wil jy moet weet waar jou krag vandaan kom en ek weet myne kom van God af. Ja, dis my 2017 sover. Ek het klomp dinge agtergekom. Ek het agtergekom dat ek nie die enigste een is wat soms alleen voel nie. Soms embarrassed voel nie, soms selfbewus voel nie. Ek het agtergekom dat ek so blessed is hierdie jaar en dat ek so baie kan doen in so kort tydjie en dat 'n verskil net so gemaak kan word. En ek wil hê jy moet dink en jy moet weet dat jy 'n verskil kan maak. Dit is nie net ek wat 'n verskil kan maak of jy of daai persoon of die persoon wat hoër geag word as jy wat 'n verskil kan maak nie. Wees jouself, maak 'n verskil en ek weet nie, ek gaan nie video's elke week post nie. Maak is ook wat so vals beloftes ek vir julle maak nie. Ek gaan post wanneer ek kan en ek gaan nie meer hierdie YouTube video of hierdie YouTube channel maak en net post wat ander mense wil hê nie. Ek gaan net myself wees. Ek is Juli en ek is gelukkig. En ek gaan hierdie jaar die beste jaar maak van my lewe en ek wil hê jy moet ook. Nou om te like en te subscribe of jy hoef ook as jy nie wil nie. Maar as jy saam met hierdie pad wil stap, let's go. Kom ons doen dit. Dankie dat julle gekyk het en comment wat julle dink.